Dat ze van die kapater, deka beka kraal af. Man, ons het nou vir 'n lang ruk het ons nou so stapje voor stapje so 'n bietjie enkel snitte uitgebring en enkel snitte. En man, toe het ons nou 'n bietjie gaan krap in die argief en ons het 'n paar liedjies ontdek. So die idee is om nou vir julle te sê, hier is een paar liedjies op pad. In die archief het ons een paar baie lekker liedjies gekry, wat ons nou so paar jaar terug gedoen het. Ongelukkig het ek baie van die goed solo gedoen. Maar op die einde van die dag, jy weet, wat nou een krisis is in die Kapater kraal, is nou nie rechtig die feit dat die beeste nou oor die kraam weer spring, en sulke type goed nie. Dis nie eindelijk een krisis nie, die beeste bly weg van die bokke af, jy weet, maar die probleem in die Kapater kraal is die volgende. Baie van die liedjies, en dis wat ek gedink het, ek deel met julle vir die interessantheid, baie van die liedjies het ek lang terug opgeneem op Windows, sê dit maar versigtig, saggies. En FA Stereo kan ek bietjie harder sê, want dis 'n redelike goeie program, moet ek eerlikwaar bieg, maar ek het met Focusrite se soundkaart gedoen. Ek het dit daarom met 'n EKG gedoen, so dis 'n plus. Dis 'n plus. Ek het gisteraan ook al gedroom van 'n vreemde EKG wat ek nou skielik in my besit het. Maar nie te min, die punt is, daai goedjies is opgeneem met ander type toerusting, maar die groot krisis is juist by FA Stereo, nie by Windows nie. FA Stereo die nare gewoonte, dat hy jou projekte en jou sangdata van mekaar skei. So wat nou gebeur is, jy sit met die situasie waar jy die project het, maar jy het nie weinig jou sangdata. So, met die gevolg is, ek kan nie die goed vir Aaron aanstuur, dat hy dit nou by hom, dokter en al die type klas goed nie. Daarom het ons maar die besluit wat ons maar, of mens moet die ding jy automaal oormaak van vooraf, of mens moet maar van die goed net so los, jy weet. En ja, van die saak, DKBK is 'n interessante groep. Baie van die liedjes word alleen gedoen, jy weet. Aaron Thomas de Driver, al wat ek gedoen het, was om maar net die drama te programmeer, jy weet. Alhoewel ek nie altyd drama programmeer nie, ek speel gewoon ek drama self, maar met die liedje het ek nou maar die drama programmeer. Maar in elk geval, dit is interessant hoe ons baie keer werk, jy weet, nie as Aaron nou met iets nuus opkom, want die goeie nuus is, hy is ook nou oor Mac toe, en dit beteken hy kan begin muziek maak. So hy is nou nog bezig om alles deur te kyk, en elke, want kyk, Aaron is een baie deeglike ou, jy weet, die goed word deeglik gedoen. Dus ek moet altyd sê, jy weet, as hy iets koop, dan maak ek altyd 'n deeglike onderzoek na die ding, en kyk wat gaan werk, en waar is die links, en waar is die rechts, en waar is die outs, en waar is die ins, jy weet, en hy kyk hier goed deur, jy weet, ek is een ou wat nogal redelik, as ek tevrede voel met die dinge, hardloop ek met hom, jy weet, en ek dink nie, dit is heeltemal altyd die goeie ding nie. Maar Aaron is bezig om recht te kom, en hy begin al klaar goeders leer wat ek hiervan geweet het nie. So, met die gevolg is, ons het nou een situasie gehad waar ons die projekte nou, een liedjie wat ons gedoen het, vir mekaar aangestuur het, maar ongelukkig ek toen nog een ou weergawe van Grassband gehad, maar dit is daarom nou uitgesorteer. Ek het nou die nieter weergawe gekry. So nou gaan ons nie meer die moeilikheid nie, want sien wat ons nou doen, vir die wat nou nie weet nie, is, ek maak die liedjie, en dan haal ek die basgitaar af, of ek haal, of sit die instrument by, wat ek gedink het, ek sou nie, of wat, weet, soos met die liedjie, ek is nie over lied nie, weet, ek sukkel met liedstukke, so, baie keer kry ek het baie lekker reg, en ander keer kry ek het gat hier reg, en hierdie spesifieke liedjie, kon ek hierdie liedstuk reg kry, en toe sê Aaron nie, hy sal het doen, as die fout nie, hy ken sy story, hy weet wat om daar te doen, maar, toe ek my die project terugstuur, toe, het was die probleem, wat ek een ouwer Grassband gehad het, want nou het ek die nieste Grassband gekry, so dis gaaf, en nou kan hem aan voor en toe gaan, maar met die gevolg is, die CD is nou amper met ons. Ek het nou laas week op ons webblad gesê, het gaan nie baie lang vat nie, en so, nou ja, ek moet sê, dit gaan op ons bakkiesblad eindelijk het gesê, dit gaan een bietjie langer vat, want op die einde van die dag het die ouders een bietjie meer tyd op hande, en op die einde van die dag wil een goeie product daarstel vir julle, so het gaan toch een bietjie langer vat as wat ek gedink het, maar tenminste in die archief, jy weet, jou daar gaan krap. Toe sien ek, hey, so, hier kom een meer volledige album, dit kan ek vir julle met sekerheid sê. En ek gaan nou maar kyk of ek
terwille van die nieuwsgierigheid van julle wat nou al geprikkel is, nie te lang kan vat nie. Dit gaan definitief nie baie lang vat nie, maar het gaan bietjie langer vat as wat ek gedink het. Maar nie te min, hopelik tenminste iewers hierdie week gaan julle om heen. Maar ja, ek wil nou nie beloftes maak en dan kom ons later het na nie. Maar hopelik iewers hierdie week, ons sal kyk wat ons kan doen. Maar die argief het my nou baie gehelp. En natuurlik ook goeie oorfone. Toe ek goeie oorfone in die argief luister, toe besef ek, sonder om nou myself op te hemel, want ek is nou nie een top gehalte muziekproductie ou nie, maar toe besef ek hoe mooi is hy goed eindelijk opgeneem, van hy goed wat in die archief is. So, ja, so wees maar op die uitkijk, hy kom, hy is op pad, en ek was heel lekker om vir julle een keer video te neem met my ou iMac op een nieuwe sachte ware, nieuwe OS, soos ek altijd sê. Dit is nie een beest nie, dit is die operating system, so was lekker om het te kon doen op hierdie nieuwe operating system, want nou het ek nie meer die probleem met foute boe wat blur, as ek my hande lig, of as ek my kop swaai, of as ek iets doe nie. So dit is een groot voorreg om dit te kon doen. En julle kan gerus gaan soek vir die Mac manne en die Mac vrouwe, kan gerus maar gaan soek op YouTube vir Mr. Macintosh. Mr. Macintosh vat jou stap vir stap vir stap vir stap dier die hele story. Van hoe moet jy jou ou Mac kry dat hy met Pixar hardloop, en dit werk 100%. So daar sê, dit is maar al van my kant af, groete van die kapater, ons praat weer later, en onthou, ons bly, julle allemaal se maters.